Goeiemore maats. Ek is Zaan en ek stap saam met julle die pad deur ons Odels 4 reeks. Julle weet nou almal in Odels 4 noem ons die reeks die Gestuirdes. So hardop gaan kry gou jou boek. Dis hoe ons boeke lyk. Like. En jy het 'n heerlike storieboek en dan het jy ook 'n plakkerboek vol met plakkers. So gaan kry gou altoe jou boeke dat ons kan begin met ons les veral ook jy moet julle Bybel byderhand hou. Julle weet ons werk uit die boek Handelinge uit. Dis 'n boek in die Nuwe Testament. En dit vertel vir ons alles van wat die gestuurdes gedoen het. Aan die einde van ons les kan julle ook vir mamma vra om julle te help om na ons Oordos app toe te gaan en dan kan julle die koesvragies uh, nou kyk Dis vra om somme te kyk of het jy alles verstaan wat ons in die les gedoen het en dit is regtig baie lekker as mense hulle almal kan reg antwoord. Ons gaan ook 'n aktiwiteit doen, maar van dit gaan ek julle meer vertel. Kom ons kyk na ons storie wat ons vandag gaan doen. Petrus en Johannes word vervolg. Nou julle kan onthou, laasweek het ons gepraat oor die eerste Christelike gemeente en Petrus en Johannes was deel van hierdie Christelike gemeente. Op 'n dag toe Petrus en Johannes na die tempel gegaan het, het hulle 'n verlamde man sien bedel. Aan Petrus het hierdie man wonderbaarlik genees. Die verlamde man het vir Petrus en Johannes gevra vir geld. Maar hulle wou nie vir hom geld gee nie, hulle wou persoonlik betrokke raak. Petrus het in die naam van Jesus hom opgetrek en hom beveel om te loop. Kom ons plak ons stiker Wat sê 3.1? Julle sal sien dit is so ligte pers agtergrond. Kom ons plak daai plakker van ons hier op die regte plek in. Dit lyk soos Petrus wat 'n ou aan die hand het en wat hom optrek. Hierdie man het geglo en hy is genees. Die man het van vreugde rondgespring en gelag en gehuil. En hy man het dadelik na die tempel toe en hy het God geloof en geprys. Weet julle maats, hierdie ou was vir 40 jaar lank 'n bedelaar by die tempel. Hy kon nie loop nie. Almal het hom geken. Almal het geweet hy sit elke dag daaraan. Kyk net wat gebeur. Petrus genees hom. Kom ons lees verder. Die tempelpolisie neem vir Petrus en Johannes en hegtenis en stop hulle in die tronk. Vir wat? Kom ons kyk net gou daar vir ons. Ons plakker nommer 3.28, dis is naakse 1e. Dis 'n mannetjie wat so lekker lag en dans, lyk like dit my. Kom ons plak hom in. Maar nou moet ons nommer 3.3 inplak. Want dit was waar Petrus en Johannes in die tronk gestop is. Weet julle, hulle is in die tronk gestop omdat die tempelpolisie agtergekom het hier's twee manne wat vir almal vertel Jesus het opgestaan. En as julle onthou, wat gebeur met 'n ou in daai tyd as hy in die tronk gestop is? Kyk nou weer na die middel van julle boeke. Ja, daar het ons 'n prentjie van die Sanhedrin. Nou die Sanhedrin het bestaan uit die hoofpriester en die hoofpriester se naam was Caiaphas en dan het al die verskillende mense wat so aan weerskante van die van die Sanhedrin gesit het. En dan moes die beskuldigdes nou voor hom voor die klomp manne verskyn. Nou dis nou presies wat met Petrus en Johannes in hierdie les in les 3 van ons gaan gebeur. Petrus was vreesloos voor die Joodse raad en die hoofpriester Caiaphas. Petrus en Johannes het sonder ophou van Jesus se lewe en wonderwerke getuig. Hulle wou nie stil gemaak word nie. Hulle wou net vertel dat Daar 'n lewe wag vir ons na die dood en dat hulle aanhou verkondig het dat Jesus werklik vir ons daai ewige lewe kan gee. Ek dink nie daai hoofpriester was baie tevrede hieroor nie, hoor. Kom ons plak ons plakker van nommer 3.4 in. Daar kan ons sien hoe praat die manne Petrus en Johannes is ingeroep en gewaarsku om nooit weer oor Jesus te praat nie. Want die Joodse raad het besluit. Hulle kon hierdie ouens in die tronk stop omdat hulle 'n goeie daad gedoen het nie. En ek dink dit is wat Petrus en Johannes nog meer vreesloos gemaak het. Hulle het geweet hulle het niks verkeerd gedoen nie en en om alles te staaf was daar net langs hulle 'n ou wat kon sê, weet julle wat? Hierdie twee manne het my wonderbaarlik genees. Maats, dit is 'n heerlike storie om te lees, dit is so lekker om te hoor dat Petrus en Johannes hulle, hulle geloof uitgeleef het op daai stadium. Ek wil die, hierdie week vir 'n aktiwiteit wat julle wel kan doen. As jy 'n bietjie tyd het en en jy is lustig voor en jy het dalk verf by die huis. Sit verf op papier. Druk jou handpalm so in 'n vuis. En druk dit in die verf. As jy jou handpalm so vat en jy het verf vat, nou daarop is, druk dit op 'n papier en dan vat jy jou wysvinger en jy sit dit in die verf en jy maak vir jou tone, vyf tone. As jy jou hand gewas het, kan jy jou ander hand in 'n veesie maak en daai deeltjie verf en nog 'n voetspoor maak en ook dan jou vinger vat en vyf tone maak. En jy sal sien, dit lyk presies soos die voetafdrukke wat jy dan daar gemaak het op papier. En daai voetafdrukke kan jou weer herinner dat jy ook 'n gestuurde is en dat ons hierdie pad stap agter Jesus aan en dat ons vreesloos hierdie pad gaan stap. Wat dink jy wil Jesus vir ons leer uit hierdie les? Dan hy wil vir ons leer dat ons nie hoef bang te wees vir die Joodse raad, vir ander mense wat ons kan bespot, vir mense wat dink dit is simpel om vir Jesus te volg nie, maar dat hy wil hê ons moet soos Petrus en Johannes absoluut vreesloos en dapper sy woord verkondig. Dit sal my hart baie bly maak as julle in die week wat voor lê, ook vreesloos en dapper van Jesus vertel by die skool. Kom ons bid saam. So. Ja, Jesus, baie keer wil ons so graag vir ander mense vertel van U, maar dan wys ons lewe dit nie. Help dat ons lewens sal wys dat ons kinders is van U, dat ons so Petrus en Johannes in alles wat ons doen, nie net wat ons sê nie, sal wys dat ons U volg, dat U ons redder is en ons verlosser <coughs> en dat ons weet ons gaan saam met U die ewige lewe beerf eendag. Amen. Ek hoop julle het 'n dapper, vreeslose week by die skool. Geniet dit. Totsiens.